Goeiemôre gemeentes. Soos altyd vir ons baie lekker voorreg om saam as gemeentes Pinkster saam te kan doen. So my gebed is regtig dat ons vandag ook die woord sal ontdek en dat hierdie woord vir jou iets sal beteken en dat dit jou lewe sal verander. So kom ons begin, dan bid ons saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om u kinders te kan wees. Dankie dat ons kan weet u stap 'n baie spesiale pad saam met ons. Dankie dat u 'n boodskap het vandag vir ons. Here, help ons om te luister wat u vir ons wil sê. Mag dit ons hartsnare aanraak, mag dit ons lewe kom verander en mag ons uitgaan en opstaan van hier af. En mag dit ons lewe verander. Dankie Here vir al die liefde en al die genade. Amen. Ons lees vandag uit die verhaal van Martha en Maria uit Lukas 10 van vers 38 tot 42. Op hulle reis het Jesus in 'n dorp gekom waar 'n vrou Martha hom as gas ontvang het. Sy het 'n suster gehad, Maria, wat aan die voete van die Here gaan sit en na sy woorde geluister het. Maar Martha was baie bedrywig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar staan en sê: "Here, hinder dit u nie dat my suster my alleen laat bedien nie? Sê sy moet kom help." Maar die Here antwoord haar: "Martha, Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Maria het die beste deel gekies en dit sal nie van haar af weggeneem word nie." Ons lees tot sover. Martha en Maria, twee vroue wat op verskillende maniere die Here dien. Die een wil by Jesus se voete sit en by hom leer, alles indrink wat sy kan, haar meester, die een na wie sy opkyk. Martha is prakties en vir haar is gasvryheid belangrik. Haar gaste moet die beste na gekyk word en hulle moet goed na gekyk word. Albei is opreg en het goeie bedoelings en Jesus skiet nie een van hulle af nie. Albei is belangrik en het groot waarde. Maar is ook belangrik om te weet dat daar op tyd en 'n plek vir alles is in die lewe. Ons almal het gawes en talente. Ons is deel van die liggaam van Christus en almal se gawes is belangrik. Ek dink ons almal verstaan iets hiervan, dat almal se gawes belangrik is. Dat dit belangrik is dat ons almal se gawes in ag moet neem, want ons het almal nodig. Maar wanneer ons emosies en ons omstandighede bykom, is dit nie altyd so maklik nie. Is nie altyd so eenvoudig nie. As mens nou kyk na die verhaal van Martha en Maria, en ons kyk hoe Jesus reageer, is dit 'n verhaal waar 'n familie vir Jesus en sy disippels innooi om by hulle huis te kom eet. En in daardie tyd, miskien vandag ook, was dit 'n baie groot eer geweest om in iemand se huis ingenooi te word om daar te kom eet. Dit was iets baie persoonliks om in iemand se huis te kom. As te ware word hulle ingenooi na die binnekring van hierdie familie se lewe. Dis 'n baie broos en eintlik 'n manier om ook te sê, ek is bereid om 'n stuk van my binnekant vir jou te wys. Soos 'n voorreg is eintlik op 'n manier 'n heilige oomblik waar Jesus en sy disippels die binnekring van hierdie familie binnetree. Dan was dit die gebruik in daardie tyd dat vrouens gekook het en alles reggemaak het vir hierdie ete en die mans het die gaste geselskap gehou. Maar Maria kom en sy doen iets heeltemal buitengewoon, sy gaan sit by die geselskap as vrou. En Martha is ontsteld. Want hoekom tree Maria so snaaks op? Sy doen nie wat gewoonlik gedoen moes word nie. En twee, worry Maria nie dat hierdie mense snaaks gaan dink van hulle nie, dat hulle nie betyds gaan wees nie, dat alles nie reg gaan wees nie. Hulle as familie se reputasie is op die spel. Hulle Messias, Jesus Christus, is daar by hulle in die huis. Alles moet reg wees. Ons moet niks minder as die beste vir hulle voorsit nie. Sy is kwaad vir haar suster. Hoekom doen Maria dit? Gee sy nie om nie. Ek dink as ons dink aan kwaad wees, dan raak ons ontsteld, ons raak kwaad oor dinge wat nie reg is nie. En in Martha se kop was dinge nie reg nie, want Maria het haar nie gehelp om die beste voetjie voor te sit in hierdie omstandighede nie. Iets voel soos 'n onreg, in ons eie lewe ook. Soms is dit gegrond, soms is dit nie gegrond nie. Soms het ons die volle prentjie en soms het ons nie die volle prentjie nie. Martha is kwaad, want die omstandighede voel sy is nie reg nie. Maria tree nie reg op in haar oë nie. En dan kom Jesus en hy help ons met 'n paar goed in hierdie verhaal. Hy sê vir Martha, jy bekommer jou oor goed wat nie saak maak nie. Hy kom sê, 'n verhouding met God is verskriklik belangrik. God kom en hy kom sê vir ons, maar hy soek nie ons perfektheid nie, want hy weet ons is nie perfek nie. Hy soek 'n verhouding met ons, hy soek ons harte. En saam met dit was dit ook 'n baie spesiale tyd gewees, baie spesifieke tyd gewees in Jesus se lewe. Jesus en sy disippels is op reis na Jerusalem toe. Jesus is op reis, op pad om doodgemaak te word. En hy vat hierdie tyd om spesifiek hierdie disippels gereed te maak vir die koninkryk en die tyd wat op pad is. En Maria wil soveel as moontlik tyd saam met haar leermeester spandeer. Sy is intens bewus van wat besig is om te gebeur, om tyd saam met God te spandeer, hierdie verlosser wat gekom het. Die ander goed kan wag in haar oë. En Jesus se reaksie leer ons dat liefde nie net gaan oor bedrywig wees en alles perfek regmaak nie. Maar dit gaan ook oor verhouding wees, teenwoordig wees. Hy sê vir Maria, Maria het die goeie deel gekies. Om Jesus se hart te hoor, om naby hom te wees, om tyd saam met hom te spandeer. Jesus help ons om te verstaan dat ons soms 'n keuse moet maak oor wat die belangrikste uitdrukking van liefde in elke oomblik is. Soms is dit om te dien, soms is dit eenvoudig om net daar te wees. Jesus sê vir Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge. Maar ware liefde het nie nodig om angstig en gejaag te wees nie. Ware liefde kan rustig en teenwoordig wees. Want God kom en hy aanvaar ons net soos ons is. Hy weet in elk geval alles. Hy weet in elk geval, hy ken ons deur en deur, elke stukkie van wie ons is, elke selletjie in ons lyf. Hy weet wie ons is, hy weet ons hoef nie perfek te wees nie. Jy kan net wees wie jy is voor my. God soek nie perfek nie. Hy het ons klaar gemaak soos hy ons wou gehad het ons moet wees. Hy soek ons harte en hy werk met dit. Jesus kom en help vir Martha ook om te verstaan dat Maria se intensies nie noodwendig spiteful was nie. Sy het nie as sprus gedink, nou gaan ek vir Martha in die voet skiet en haar alleen los met die ding nie. Sy het net 'n dringende behoefte gehad om by Jesus te leer, om aan sy voete te kom sit. En Jesus probeer iets van dit vir Martha verduidelik. As mens verder dink aan liefde wat ontvanklik is, Maria gaan sit aan Jesus se voete, en dit wys ook dat sy ontvanklik is. Sy wil ontvang, sy wil leer. Sy stel haarself oop as persoon en sê, Here, leer my, lei my, help my op die regte pad. Help my om saam met U hierdie pad te stap. Ons almal druk liefde uit op verskillende maniere. Ons almal het spesifieke gawes en talente gekry. En almal is oukei, want die Here het dit vir ons gegee, hy het ons gemaak daarvoor. Hy ken ons harte, hy sê, ons kan dit doen, ons kan wees wie ons is. Ons almal is verskillend aan mekaar gesit en is goed. En as mens dink en nou praat van die mosaïek van liefde, wat ons tema vir hierdie Pinksterreeks is, Is dit 'n plek waar ons liefde op verskillende maniere uitdruk en ervaar. Waar liefde ons challenge om buite die gewone te dink, soos ons altyd dink, soos dit altyd moet wees, en dit hoef nie altyd te wees soos ons dink dit moet wees nie. Dit nooi ons uit om broos voor God te kan staan, ons harte ten volle voor ons om oop te maak en sê, Here, hier is ek, met my goeie en slegte dinge. Hier is ek, met my hart oop voor U. Ons mag broos voor die Here wees. Ons kan ons harte oopmaak, en wanneer ons harte broos voor God oopmaak, moet ons ook besef dat ons spasie kan maak vir mekaar, om voor mekaar ons harte oop te maak en broos te wees, sodat ons op ons eie manier lief kan wees, nie net vir God nie, maar ook vir mekaar. So mag ons ook in hierdie Pinkstertyd die teenwoordigheid van die Here ervaar en 'n diep dringende behoefte het om sy liefde te ervaar, broos te wees vir hom, sodat ons ook kan veilig wees en daardie liefde wat ons ervaar by God ook te kan uitdra en spasie maak vir mekaar, sodat ons op ons manier vir mekaar kan lief wees. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om u kinders te kan wees. Here, dankie dat ons kan wees wie ons is voor u. Dat ons nie noodwendig so op ons senuwees hoef te wees om perfekte lewens te leef nie. Want Here, ons is nie perfek nie en ons doen dinge wat nie altyd 100% reg is nie. Maar Here, dit gaan nie daaroor om perfek te wees nie, dit gaan daaroor om saam met u op pad te stap. Dit gaan daaroor dat u ons kom en u kom aanvaar ons soos ons is. En u soek net ons harte, u wil net by ons wees. U wil net hê ons moet by u wees. U liefde indrink en dat ons hierdie liefde kan ervaar en saam met dit kan leef en dit nie net vir onsself kan hou nie, maar vir ander mense kan uitleef. Dat ons op ons eie spesiale manier die liefde wat u vir ons kom gee het uit te leef. Dankie dat ons veilig genoeg by u kan wees om broos voor u te kan staan met al ons dinge. En dankie dat u ons ten volle aanvaar met wie ons is. Dankie Here vir u liefde en u genade. Dankie dat ons regtig kan vashou aan u en met ons broosheid in volheid altyd by u kan wees. Dankie Here vir al die liefde en al die genade. Amen.